Ons eerste nag in Australië was glad nie wat ek verwag het nie. Ons het hier aangekom met tasse, net dit. Geen meubels nie, geen gevoel van huis nie. Net 'n opblaasmatras en 'n bietjie hoop. Ek onthou hoe ek daardie nag gelê en wonder het of ons die regte besluit gemaak het. Dis die deel van emigrasie waarvan niemand praat nie. Die stil, onseker oomblikke wanneer dit voel of jy tussen twee wêrelde is. Maar hier is die waarheid. God was daar in daardie klein, onseker oomblik van 'n nuwe begin. As jy dalk vandag daar is, jy gaan oukei wees, dag vir dag. Volg my vir meer eerlike, opregte emigrasieraad.